Goeiemôre geliefdes. Wat 'n pragtige, lieflike nuwe dag, eerste dag van die week na die Shabbat gister. En hier is ons weer. En vanmôre is daar hierdie gedagte van om heilig te wees in my hart van vroeg vanmôre, vandat ek wakker word. En as hierdie lied ook vanmôre my hart en ek sing dit vir u. En dis nou wel Engels, maar sing saam met my, kom luister. Holy, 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 Yahweh Almighty, King of kings, Lord of lords, you alone are God. Holy, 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 we bow before you. We adore you, you alone are our Elohim. En ons besing ons heilige God met hierdie lied en luister wat sê die woord van ons Vader hier in 1 Petrus 1 vanaf vers 14. Soos gehoorsame kinders moet julle jul lewe inrig, nie inrig volgens die begeerlikheid wat tevore in julle onwetendheid bestaan nie. Maar nou dat ons weet, maar soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig word. Omdat daar geskrywe is, wees heilig, want ek is heilig. En hoe wonderlik is dit? Vanmôre kom die gedagte my in. Ons hemelse Vader, ook my hemelse Vader, wil ek moet heilig wees soos hy heilig is. En dan besef ek skiet nog so ver tekort, maar hy sê verder, en as julle hom as Vader aanroep, wat sonder aanneming van die persoon oordeel volgens elkeen se werk, wandel dan in vrees gedurende die tyd van julle vreemdelingskap. En hier lê die geheim, om ons se heilige Yahweh Elohim te vrees, in liefde te vrees. In die liefde wat hy aan ons kom skenk het. En dan weet ek, daar is nog dele in my lewenswandel wat geheilig moet word. Omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud, losgekoop is uit julle ydelle lewenswandel wat deur die vaders oorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus, soos van 'n lam sonder gebrek en vlekkeloos. Wat 'n wonderlike woord. En dan wil ek sommer net weer hierdie lied sing. Heilig, heilig, heilig. En om hom te verheerlik so met ons lewens. Hier is 'n kosbare stukkie, gaan kyk weer daarna, bepeins dit. En kom ons bid nou saam daaroor, dat ons lewens hom sal verheerlik, nie soos ons vroeër gewandel het in ons onwetendheid nie, maar nou dat ons weet, hou ons die oog gefestig op Jesus, Yeshua, die lam, wat vir ons geslag is, gesterf het, begrawe is, maar op die derde dag uit die dood opgestaan het en opgevaar het na die hemel, waar hy besig is om vir ons 'n woning voor te berei. En dan kom hy weer, eersdaags, hy kom weer, ons ken nie die tyd of die uur nie, maar hy sê wees gereed. Ons lampies moet vol wees, kom ons wees gereed, kom ons behaag hom, kom ons verheerlik hom deur ons lewens. Hy het ons so lief. Hy Hy het ons so lief. Hy het ons volmaak perfek lief en hy sê: "Hê my lief in heiligheid. Eer my deur julle lewens." Kom ons bid daaroor. Abba Vader, ons dankie dat ons nou saam kan bid, want U sê waar twee of drie in U naam is, daar is U. U is nou hier by ons. U sê ook as net twee op die aarde saamstem oor enige saak, en ons kom stem saam oor hierdie saak om heilig, heilig, heilig te wees. Wees heilig, want ek is heilig, sê U vir ons. Ons begeer heiligheid deur die bloed van Jesus en in U vrees met U te wandel en deur die Gees heiligmaking te ervaar. Dankie Abba Yahweh, ons Elohim, God en Vader wat in die hemel is. Ons eer U, die Heilige van Israel. Halleluja. Amen. Geseëndes, het was 'n voorreg en wonderlik om saam met u vanmôre die woord Jesus, jou Yeshua te eer en die waterbad te ervaar, hoe die woord, die lewende water oor ons spoel en ons heilig maak. Wees geseënd, wees veilig. Tot weersiens. Shalom.